Baie welkom by Kempton Park Baptiste Kerk se YouTube kanaal. As gemeente staan ons op die basiese beginsels van die hervorming. Saam met ander protestantse kerke glo ons dat die mensdom gevalle en verlore is en dat mense slegs gered kan word uit God se genade alleen deur geloof in Jesus Christus alleen. Ons glo dat die Heilige Gees die 66 boeke van die Bybel foutloos geïnspireer het en dat dit die enigste gesag vir geloof en lewe is. Dis hierdie woord wat ons aan ongelowiges en gelowiges verkondig. Aan ongelowiges met die bede dat hulle die evangelie sal glo sodat hulle gered kan word, aan gelowiges sodat hulle deur die krag van die Heilige Gees die Bybel sal gehoorsaam en geestelik sal groei. Om seker te maak dat ons hierdie doel bereik, spandeer ons gemeente baie tyd in gebed. Werk ons vers vir vers deur boeke van die Bybel en soek ons hoe ons hierdie waarhede in ons lewens kan toepas. Ons gebed is dat die Here die volgende boodskap ook in jou lewe sal gebruik om juis hierdie doel te bereik. Ons is vanaand in Habakuk hoofstuk 3. Habakuk 3 en die tema Christelike reaksie op die koronavirus. En ek hoop dis nou nou by die einde van preek hieroor. Ons weet nie hoe lank die ding sal aanhou nie. En ons weet nie, sal die grendelstaat, die lockdown verleng word nie. Maar ek het toch 'n begeerte om aan te beweeg van hierdie onderwerp. En aanvanklik het ek gedink om nie regtig oor die kwestie te preek nie, voor ons nou gehoor het van die grendelstaat. Maar toe dink ek, mense is verward hieroor, mense het vrae. En as Christene moet ons hierdie dinge antwoord uit die Bybel ook. Want God se woord gee ons antwoorde toch oor hierdie type kwessies. So kom ons bid saam en dan hoor ons die woord van die Here. Hemelse Vader, ons kom weer na U toe en ons buig ons voor U neer, Here, soos wat 'n riet in die wind buig. So buig ons en ons wil laag voor U buig in erkenning, ons is klein. Ons is nietig, U is ewig, U is gees, U het nie begin of einde nie, U raak nie moeg en afgemat nie, U raak nie uitgeput nie, U kragte raak nooit gedaan nie, en daar is by U sterkte te vind. En ons kom vra daarvoor, Here, vir onsself, om aan te hou die Christelike lewe leef, en of het nou sonskyn of reën is, of het voorspoed of teespoed is, U verander nie, en ons wil volhard, en ons wandel met U. Ons bid dat U ons nou ook lei in Habakuk hoofstuk 3, dat dit wat hy ervaar het, dat ons ook hiervan sal verstaan, en dan in ons eie lewens kan toepas, en in ons konteks en situasie, en dit wat in die wêreld aangaan. Amen. So wanneer ek dan praat van 'n Christelike reaksie op die koronavirus, daar's verskillende reaksies. So daar's mense, jy weet nou, voor die grendelstaat gekom het, mense het paniek aankope gedoen. Ander het 'n traak my in die agtige gesindheid oor hierdie hele ding. Ander mense is fatalisties. Wat dit beteken is, whatever will be, nee, keisera, sera. So maak nie saak nie, ek gaan nie laat die regering my inperk nie. Ek gaan maar, en selfs al is al klomp siek mense, ek sal tussen hulle ook gaan as ek koronavirus gaan kry, dan gaan ek dit kry, en ek gaan dit keer nie. So dis 'n fatalistiese houding, of ander mense, hulle kla teen die regering, en sê, ek gaan nie hierdie reëls hou nie, dat ek in my huis moet bly, ek ons gaan straat toe, ons gaan winkel toe. En dan, vir ander, hulle sê, man, is net 'n massiewe oorreaksie hierdie ding, en ek self, in 'n mate dink, ja, daar is 'n mate van oorreaksie, ek dink nie in terme van sterftes nie, want dit is nooit 'n ligte ding nie, maar terme van hoe mense angstig en paniekerig raak. En dan ander mense dink, jy weet, ek kan net lewe spreek, ek gaan nie hierdie koronavirus kry nie, so ek vat Psalm 91, wat ek nou vanoggend gepreek het ook, maar hulle sal dan nou sê, jy moet net lewe spreek, dan gaan jy nie siekte kry nie. Wel, my vraag is, hoekom het hulle nie lank al lewe gespreek? Dat die koronavirus glad nie kom nie, dat het net kon ophou. En dan ander mense, hulle sal sê nie, die mense wat die virus kry, hulle is groter sondaars as die rest, dis hoekom hulle dit het. En hulle vergeet Jesus se leering in Lukas 13:1-5.
Ander sal vasgenaal sit voor die nuus en amper nie beweeg voor daai kanaal nie. Die TV bly heeltyd aan op daai spesifieke kanaal wat vir al die opdaterings gee. Ander mense is bang vir die dood. Ander, hulle is bang, hulle vrees die toekoms, die ekonomie. So, wat gaan van ons word? Hoe gaan ons oorleef? Ander mense sê, nee man, hierdie hele ding, dis die Illuminati wat agter hierdie ding sit. Dis, soos hulle in Engels sê, dis 'n conspiracy. En hierdie is eintlik 'n aanduiding van, ons is nou by die einde, en 'n nuwe wêreldorde gaan begin, en hulle gaan jou inent, hierdie entstowwe, hulle gaan jou inent, en in daai entstowwe is eintlik die chip, soos hulle dit glo, en dis die 666, dis die merk van die dier, dis die antichrist, se werk. Ander mense, hulle sien die duivel agter enige siekte. Ander preek net hel en verdoemenis, as geen hoop nie. En ander, hulle sit veilig in hulle huise en hulle bid vir niemand anders nie. Bid nie vir die wêreld nie, bid nie vir die siekes nie, bid nie vir bekerings nie, solank hulle net veilig is, hulle sit lekker knus in hulle huise. Ander is onproduktief gedurende hierdie tyd. So sit die heel tyd voor die rekenaar of op die selfoon en sit net op die bank en muf. Ook met 'n boek in die hand. En dan, wat sy ander reaksies daar ook al mag wees, maar hierdie reaksies, dis onchristelike reaksies, as ons so in vrees kom en al hierdie type dinge, in angs en paniek, ons behoort eintlik te reageer soos Habakuk. Hoe het hy gereageer? Wel, nommer 1, hy het gebid. So, daar is het, nommer 1, ons gaan het net opsom in enkele woorde. Nommer 1 is bid, in vers 1 en 2. Een gebed van Habakuk die profeet op die wysie van Shigionot. Here, ek het die tyding aangaande u verneem. Ek het gevrees. Here, roep die werk in die lewe in die midde van die jare. In die midde van die jare laat het bekend word in toren. Dink aan ontferming. Jy onthou met die draai van die eeuw, draai van die millennium in die jaar 2000, Ek denk in 2001, die hele kwestie met die Jabes gebed, so klein boekie van Bruce Wilkinson, en het die wêreld op hol gehad, die christelike wêreld, het was eintlik 'n modegier gewees. Mense het by mekaar gekom, en daar was Jabes gebed, bybelstudies, en Jabes gebed, boeke vir mans, en dagboeke vir vroue, en vir kinders, en vir, jy weet mos hoe hulle die ding doen, om meer en meer geld ook te maak. En jy weet, amper die idee gehad, asof die Jabes gebed is 'n tower formule wat jy kan opset. Laat my dink aan Handelinge 19, toe die 7 seuns van Skefa, die Joodse priester, hulle het nou gesê, hulle kan duivels uitdryf, en dan sê hulle, in Jesus naam, wat deur Paulus verkondig word, hulle het gedink, in Jesus naam is 'n toverformule, en so het baie gedink, die Jabes gebed is 'n toverformule, sê dit net elke dag op, en dan gaan gezond wees, en ryk wees, en voorspoedig wees, en suksesvol. Nou, ons weet, is nie verkeerd om die Bybel te bid nie, is eintlik baie goed om die woord van God te bid, maar jy kan het nie as a mantra bid nie. Jy kan het nie as a toverformule bid nie. Jy weet amper soos die heidene wat dink, hoe meer woorde hulle sê, hoe beter die kans dat hulle verhoor word. Matteus 6 vers 7. En selfde met die hele kwestie met die coronavirus, jy kan nie net a tekst wat en sê, kom ons sê nie die tekst, ek kan nou vanoggend spesifiek na Psalm 91 verwys, waar mense dink, kom ons sê net hierdie ding op, kom ons bid net hierdie ding, en jy weet hierdie toverformule, en dan gaan die virus ons nie vang nie. Nee, dis nie ons bid nie. As Christene ons wil bid soos Habakuk gebid het. Nou, hoe het hy gebid? Ek dink agtergrond gaan ons help om te verstaan. So wat gebeur het is, Habakuk is 'n profeet van die Here en hy leef in Israel seker hier in die 580s voor Christus, selfde tyd as die profeet Jeremia. En ons weet dit uit vers 6, want het praat van die Galdeers wat gaan kom, die Babyloniërs, en dis 'n trend in daai tyd. En toe kla Habakuk teen die Here, hy kla, hy sê, Here, maar kyk hier, kyk hoe sleg gaan het in Israel, kyk hier in Jerusalem, kyk hier moorde, kyk hier misdaad, dis nou hoofstuk 1, nie, in die eerste paar verse. En hy doen net niks, in vers 2 tot 4. Hy is asof hy net ander pad kyk en nie omgee, al die ongeregtigheid en korrupsie wat aangaan nie. En dan antwoord die Here hom in vers 5 tot 11, en hy sê, Habakuk, jy dink ek sien het nie, ek sien het, en ek gaan het straf. Ek gaan die Babyloniërs stuur. Hier gaan hierdie nasie kom, en Habakuk het geweet. En die Babyloniërse reputasie was toe al bekend. As jy bijvoorbeeld op Psalm 139, dan praat het van Babase koppe wat teen rotse stikkend geslaan word. Ek weet, dis baie kree en baie grafies. Maar dis hoe die psalmis bid, dat hulle vergeld sal word, want dis wat hulle gedoen het. En
die Here sê toe, ek gaan hulle stuur. Hulle gaan, ek gaan hulle stuur om my volk te tuchtig en my volk te kom straf. En toe klaar, kyk, hy sê, jy kan nie dit nie, ons gaan nie sterf nie. In vers 12, nee, dit sal nie gebeur nie. Hoe kan jy dit toelaat? Dis erger. Dis nou gebruik jy mense wat nog slechter as ons is, om ons te kom tuchtig en om Israel te kom straf. Asseblief, Here, asseblief, moet dit nie doen nie. Hierdie mense is afgodsaanbidders, hulle slechte mense, hulle is wrede mense. Jy kan nie dit doen nie. Ek gaan wacht vir 'n antwoord. Ek gaan op die wagtoring staan, hoofstuk 2 vers 1, en ek gaan daar wacht tot jy my 'n antwoord gee, Here, asseblief. En die Here antwoord hom in hoofstuk 2 vers 2. En hy sê, luister jy met baie mooi hoor, Habakuk, dit gaan verseker gebeur, so seker as die son opkom. Dit gaan gebeur. Die Babyloniërs sal kom, en ek gaan my volk straf. En die wat so trots is, die Babyloniërs, ek gaan hulle straf, en die van my eie volk, as hulle in die geloof lewe, hulle vertrou my beloftes, hulle glo dis waar, en hulle wag op my woord, wel, dan gaan hulle gaan lewe, hoofstuk 2 vers 4, regverdige, deur sy geloof sal hy lewe. En dan gaan hy aan in die rest van hoofstuk 2, en hy beskryf hoe God dan die Babyloniërs gaan straf. So hy gebruik eers hulle om die Israeliete te straf, en dan straf hy hulle self, want hulle het sulke slegte intensies gehad en bose harte, hulle het nie eintlik gedink net ons is instrumente om God se volk te tuchtig nie. Amper soos in Jesaja 10, waar God die koning van Assirië gebruik om Israel te tuchtig, maar dan het hy slegte en motiewe en bose intensies. En nou kom Habakuk hier in hoofstuk 3, en nou sê hy, Here, hier is my gebed. So die manier hoe ons dan bid, is nie soos Habakuk in hoofstuk 1 gebid het, waar hy God beskuldig, maar hy doen niks nie, Here. Nie soos hy gebid het later in hoofstuk 1, waar hy die Here bevraagteken, nee, jy kan nie dit doen nie, en vir die Here voorskryf hoe hy dit moet doen. Maar eerder bid soos hy in hoofstuk 3 bid, en hier sien ons hoe hy bid. Eerste ding is, hy maak sy hart stil, hy onderwerp hom nou aan God se wil, in hoofstuk 3 vers 2. Ek het nou hierdie tyding gehoor, Here, ek vrees, en hy buig die knie voor die Here, hoofstuk 2 se einde, 2:20, maar die Here is in sy heilige tempel, swyg voor hom, oor ganse aarde, so hy stil, hy maak homself stil voor die Here, dis hoe ons moet doen, in gebed, maak jou hart stil, onderwerp jou aan God se wil, en dan fokus jy op hoe groot God is, eerder as op hoe groot die probleem is, ook tydens hierdie coronavirus kwestie, hoofstuk 3 vers 2 weer, waar hy sien hoe groot God is, hy vrees God, En dan ook sing hy een loflied. In vers 1 sien jy, hierdie is een gebed van Habakuk, maar dit is op een spesifieke wysie van Shigionot sê hy, en dan hoofstuk 3 vers 19, laaste vers, heel aan die einde, vir die muziekleier op snaarinstrumente. So hy prys God, hy aanbid God vir wie hy is en vir wat hy doen, as jy die hele hoofstuk lees, dit is een opsomming. En ek is ernstig as ek sê, sing een loflied in jou gebedstyd, in jou stilte tyd. Vooral nou, ons kan nie by mekaar kom nou nie, En as nou Grendelstaat, allemaal is in hulle huise, ons het nie eredienste op hierdie stadium nie, so jy luister het hier op die internet, so sing, want anders dan gaan jy net preke luister vir die volgende paar weke, tot ons weer by mekaar kom, so spandeer 'n tydjie en sing lofliede vir die Here. En baie interessant, lofsang in Psalm 33 sê vir ons in vers 1, dit pas by gelowiges, dit pas by Christene, om lofliede te sing. Psalm 147 vers 1 ook, dis gepas, dis so dit hoort, Christene moet sing, want ons is vry, ons is verlos. Moslems is nie so nie, hulle sing nie. Hulle is nie 'n singende godsdienst nie, Hindoeïsme ook nie, ateïste ook nie, hulle sing nie. Christene sing. En dan nog 'n belangrike lesie oor hoe ons moet bid, is eers die woord, dan bid jy in reaksie daarop. Hy sê dit in vers 2, Here, ek het die tyding aangaande u verneem, ek het gevrees, Here, en dan gaan hy aan met sy gebed. So hy het eerst God se woord gehoor in hoofstuk 1 en 2, hier is wat God vir hom sê, en in reaksie daarop bid hy nou. So eintlik wat gebeur in ons stilte tyd is die woorde van die skrif, God se woord, voed jou gebede, dit leer jou wat jy moet bid. Dit was George Mueller se raad byvoorbeeld. George Mueller sê, formerly, in die verlede, when I rose in the morning, I began to pray as soon as possible, but I often spent a quarter of an hour to an hour on my knees struggling to pray while my mind wandered. Jy weet mos hoe dit gaan, ons dag terug. Now I rarely have this problem. As my heart is nourished by the truth of the word,
I am brought into true fellowship with God. I speak to my father and my friend. Although I am unworthy, I speak to him about things that he has brought before me in his precious word. When we pray, we speak to God. This exercise of the soul can be best performed after the inner man, die siel, has been nourished by meditation on the word of God, wanneer jy die skrif bepyn. So eers die woord wat jy lees en dan maak dit jou hart warm en dit kry jou aan die gang en dan begin jy daai dinge bid waaroor jy gedink het in die skrif. Nog 'n manier hoe ons bid, stort jou hart voor die Here uit, ook vers 2. Waar hy net sy hele hart uitstort, hy sê, Here, ek vrees, Here, hier is wat ek voor u bring, stort jou hart uit, gee jou vrese vir die Here, vrees hom, werp jou sorge op die Here, want hy sorg vir jou. Nog een manier hoe ons bid is, bid vir 'n opleving, 'n herleving van Godse werk. Vers 2, Here, roep u werk in die lewe, in die midde van die jare, die Engels sê, revive your work. Ten spyte van die coronavirus, of miskien as gevolg van die coronavirus, laat u koninkryk kom. Maak u verlossing bekend, Here, in die midde van die jare, maak het bekend. En dan ook vra dat die Here in sy toren, toren is woede, dis kwaad, dat hy in sy toren aan ontferming sal dink. Vers 2 aan die einde, in toren dink aan ontferming. So wat Habakuk doen, is, hy bring nie die voor die Here, is asof hy sê, Here, onthou die eie karakter, dink aan ontferming, dink daaraan, en ons moet dit vir die Here sê, Here, dink daaraan, jy het nie plesier in die dood van die goddelose nie, Here, dink daaraan, so lief het jy die wêreld gehad, jy het die eie seun gegee, so dat elkeen wat in hom glo nie verlore mag gaan nie, maar die ewige lewe kan hê, Here, dink daaraan, Christus het nie in die wêreld gekom om die wêreld te veroordeel nie, Here, Jesus het gekom dat die wêreld hierdie gered kan word, Here, dink daaraan, Die ontferming is groter as die oordeel. Jakobus 2 vers 13. Here, u sê dan vir ons, straf is 'n vreemde werk vir u. Jesaja 28, 21. Thomas Watson het dit so opgesom. The bee naturally gives honey. It stings only when you make it angry. So God does not punish till he can bear no longer. Die Here straf ons net as daar geen ander uitweg is nie. 2 Kronieke 35 vers 36 vers 15 en 16. Jeremia ook 44, 22. Toe die Here nie meer kon nie. Toe straf hy. So wat ons bid, ons sê nie vir die Here, Here, dink aan ons goeie werke. Nee, ons sê, Here, in u toren, dink aan u ontferming. Nog 'n manier hoe ons bid, is ons dank die Here vir sy ontferming. Soos in vers 2, dink aan ontferming. Kom ons dank hom, hy sê God vol ontferming. Hoe sê klaagliedere 3, u goede tierenhede of ontferming is elke môre nuut. Groot is die trou, o Heer. Hy is die God van ontferminge, die vader van ontferminge, noem Paulus om in 2 Korintiërs 1:3. So dank hom. Hy is 'n God van ontferming, hy is lief vir jou. Hy ontferm hom oor jou in sy toren. Dit is nie van harte nie, dit is nie met blydskap dat hy mense tugtig en mense straf nie. En dit gaan nie vir altyd aangaan nie, hy sal sy ontferming onthou. Sê klaagliedere 3:31-33. En selfs wanneer hy moet straf, Dan is dit nie met blydskap nie. Dit is met deernis, dit is met berou dat hy straf. Hoe sê Hosea, waar die Here vir Israel wou straf hulle sonde, en dan sê dit, dit is asof hy warm geword het binne van ontferming. Dat hy net gesê het, ek kan nie. Ek weet, ek moet jou straf. Maar sy liefde en ontferming is so groot, maar hy moet straf. Want hy is 'n God van geregtigheid. En uiteindelik kan hy ons nou vryskel deur Christus, wat die straf vir ons gedraai. So eintlik wat ons moet doen nie, ons moet die Here dank. Ons moet vir hom dankie sê vir sy ontferming. Dank om die coronavirus kon erger gewees het, kon soos die swart dood gewees het in die 1300s in Europa, waar 20 miljoen dood is. Sê vir die Here dankie, dat hy ons nie straf volgens verdienste nie. As die Here ons moet straf volgens verdienste, wie sou kon staan? Maar by hom is daar nou vergifnis, dat hy gevrees mag word. Hy verwyder ons sonde so ver soos oos van wes. Hy ontferm hom oor ons soos 'n vader om ontferm oor sy kinders. Dank die Here. Sy toren, sy straf, soos ek gesê het, het op Jesus geval. En nou, in daai toren, vers 2 se einde, waar hy Christus, die toren het oor Christus gekom,
En nou dink hy in hy selfde oomblik aan ontferming. Hy ontferm hom oor ons. Daai vers 2 is einde. Die plek waar die beste by mekaar kom, toorn en ontferming is die kruis. Dis waar toorn en ontferming by mekaar kom. Toorn oor Jesus dat ons vry kan wees. En dan dank ons die Here nou. Die coronavirus, dis nie 'n oordeel van God nie, soos ek vanoggend gesê het, oor Christene. Dis nie 'n verdoemenis nie. En het sal ons nooit, soos Romeine sê, skei van sy liefde nie. So dis die eerste woord is bid. Tweede woord is onthou. Vers 3 tot 15. Habakuk sê, God kom van Teman. Hier is nou wat hy aan terugdink. God kom van Teman en die heilige van die berg Paran. Sela. Wat kan beteken, stop en dink 'n bietjie. Sy majesteit bedek die hemel. Die aarde is vol van sy lof. En glans so sondig is daar. Ligstrale aan sy sy. En daar is die omhulsel van sy krag. Voor hom uitloop die pes. 'N koorsgloed trek uit agter hom aan. Hy tree op en laat die aarde wankel. Hy kyk en laat die nasies opskrik. Verpletterd lê die ewige berge. Neergesink die ou heuwels, paaie van die ou tyd vir hom. Ek sien die tente van Kusan met onheil oordek. En die tentdoeke van die land Midian bewe. Is dit teen riviere, o Here? Teen die riviere dat u toren ontvlam het of geld u grimmigheid? Die see dat u ry met u perde en u oorwinningswaans? Heeltemal ontbloot is u boog. Besweer is die pijle deur u woord. Sela. Tot riviere splyt u die aarde. Die berge sien u en bewe van angs. 'N wolk breek, of party vertaling sê 'n vloed, storm verby. Die wêreld vloed verhef sy stem, steek sy hande omhoog, die son, die maan, bly in hulle woonplek, by die lig van die pijle wat verby skiet, by die glans van die flikkerende spies. In grimmigheid betree u die aarde, in toren dors u die nasies. U trek uit tot redding van u volk, tot redding van die gesalfde, u verbrysel die kop van die huis van die goddelose en ontbloot die fondament tot by die nek. Sela. U deurboor met sy eie pijle, die hoof van sy leiers, wat storm om my te verstrooi, wie sy gejuig is, asof hulle die ellendige in die skuilhoek wil verslind. U betree die see met u perde, 'n hoop magtige waters. So jy weet wanneer kinders vir 'n pa sê, die pa sê nou, hulle mag nou nie iets doen nie, en dan sê hulle, maar pa het laas gesê. Nou, dit is wat Habakuk hier doen, natuurlijk met baie groot respek. Hy sê, Here, maar iets gesê, Here, maar ek herinner u nou aan die verlede, aan die geskiedenis, in vers 3 tot 15. En dan gaan hy so deur, maar Habakuk herinner die Here, hy sê, herinner hom hier aan die volk, hoe hulle hom gevrees het, hoe hulle hom geloof het, in vers 3 en 4, Hy sê, hy praat hier van die Here wat kom van Teman en van die heilige berg Paran, dat al twee daai is naby Sinai in die wildernis. En dan praat hy van God se majesteit het die hemel bedek, die aarde vol van sy lof, vers 4, glans soos sonlig is daar, ligstrale aan sy sy, die omhulsel van sy krag. En vers 6 weer, tree op, laat die aarde wankel. So waaroor het hier gaan, hier die aarde wat wankel, die ewige berge wat neergewerp word in vers 6, waaroor het hier gaan in Sinai, toe God die 10 gebooie gee, onthou julle in Exodus, hoe die hele aarde gebewe het, laat my dink aan die wolkkolom en die vuurkolom en die donnersla en die blitse en die rook en aardbewing by Sinai en dan noem hy Teman en Paran ook in hy selfde tyd. Eintlik kom hier die gedagte uit, Deuteronomium 33 uit, in vers 6, en dan gebruik hy dieselfde type terme, Deuteronomium 33 vers 2, en hy het gesê, die Here het gekom van Sinai en hulle opgegaan van Seir af, Seir is ook in Edom waar Paran en Teman is,
Hy het in ligglans verskyn van die gebergte Paran en gekom van heilige 10,000 af. Aan sy regterhand was vlammende vuur vir hulle. En dan herinner Habakuk die Here in vers 5. Hy sê, Here, onthou hoe U die pes gestuur het oor die Egiptenare en die rebelse Israeliete. Vers 5. Voor hom loop die pes en 'n koorsvloed trek agter hom aan. En dan natuurlik die 10 plaag die Egiptenare, nee, maar die Israeliete ook. Toe hulle in opstand kom teer Moses, toe stuur die Here 'n plaag en hy wis 'n klomp van hulle uit. En Numeri 14 vers 12 ook. En dan onthou Habakuk, hy herinner die Here in vers 6. Hy sê, Here, onthou hoe die nasies voor U gebewe het. Onthou hoe U ewig is. U is voor die berge. Want hy sê aan die einde van vers 6, baie van die ou tyd vir hom. God is voor die berge. Die mense kan 1,000 jaar leef, soos in Genesis 5. Maar dis vir die Here soos niks. Dis soos gister wat verby is. Dis 'n wasem. Dis 'n asem. Dis 'n droom. Dis rook. Dis mis voor die son, die Here vee die nasies plat, hy meer die land af. Die English Standard Version, ek in die Hebreeus gaan kyk ook, in vers 6, wanneer hy sê hy tree op, het kan beteken hy tree op, hy meer die aarde af, hy laat die aarde wankel. Dis asof hy die land afgemeet het vir sy volk en sê, hier is julle erfdeel. En die berge wat sidder en skit en plat gevee word, kan verwys na leiers ook, soos in Jesaja 2 vers 12, 14 en 17. Dan herinner Habakuk weer die Here, hy sê, Here, ek onthou die mense van Kusan, die mense van Midian, al twee in Noordoos-Arabië, dis waar Berg Sinai ook was, volgens Galasiërs 4:25. So, Here, die mense van Kusan en Midian, hulle bewe toe God op Berg Sinai neerdal, toe die berg skud, in vers 7, ek sien die tente van Kusan met onheil oor die tentdoeke van die land Midian bewe. Habakuk onthou hoe God die Rooi See oopgemaak het. En nou gebruik hy 'n beeld hier, wanneer die Rooi See oopgaan, en het staan hier, dis oopgekloof, is hier die tonnel deur die see, en dan lyk het of die water sy arms opsteek. Het sê hy in vers 8, vers 10, vers 15 praat als hiervan. En natuurlik hoe God die Jordaanrivier, want hy praat van die riviere in vers 8, teen die riviere, en dit natuurlik die Jordaanrivier wat God opgedroog het. En hoe God dan kom met sy oorwinningswa, teen Egypte, en hy het hulle verdrink in die Rooi See. Sê dit vir ons, hoe God in oorlog kom in vers 15, sy oorwinningswaans op die see in vers 8, en dan vers 10 lees, die berge sien julle bewe van angst, een wolk breek, of dit kan nou wees, een vloed in party vertalings, storm verby, die wêreld vloed verhef sy stem, steek sy hande, daar is die Rooi See wat oop is, hy steek sy hande op. En dan onthou Habakuk en hy herinner die Here, Here, maar het die boog uitgehaal. Die boog was helemaal ontbloot. Dis uit die skede. Hy is gereed vir oorlog. Gereed om die vijande te skiet. Hy beveel die pijle en sê wie hulle moet tref en waar hulle moet tref. Vers 9. Heeltemal ontbloot is die boog. Besweer is die pijle deur die woord. Tot riviere splijt in die aarde. So hy onthou eintlik hoe die Here die aarde oop gesplit het, oop gebreek het en riviere breek uit, water uit die rots, hoe God vir die Israeliete water gegee het. Psalm 7 praat ook van sy pijle, waar hy sy vijande skiet. En dan herinner Habakuk vir die Here, Here, maar ek onthou hoe die son stilgestaan het, die maan het stilgestaan, so sê U woord vir ons. En God het die vijand toe geskiet met sy pijle, met sy spies het hy hulle doodgemaak, sy flikkerende spies, vers 11. Want hy in Josua 10, die son en die maan stilgestaan. Die son en die maan bly in hulle woonplek, by die lig van die pijle wat verby skiet, by die glans van die flikkerende spies. Hy onthou hoe God vol toren was, en hy deur die aarde gemasseer, soos 'n soldaat, om sy volk se vijande te kom afmaai, soos wat 'n boer koring dors, in vers 12. In die grimmigheid betree hy die aarde, daai woord betree is masseer, betree hy die aarde, in toren dors hy die nasies, Micha 4 vers 12 en 13 ook. En dan onthou hy God sy gesalfde volk red, vers 13. Hy trek uit tot redding van die volk, redding van die gesalfde. Ek gaan nou van die gesalfde meer sê, maar Psalm 105 vers 15 praat ook van God sy volk as sy gesalfde. En dan onthou Habakuk verder, hoe God die konings, hy praat van die koppe van die konings in vers 13, die kop van die huis. Nou ek dink die kop daar kan beteken 'n kopskoot, 'n dodelike skoot, maar het kan ook beteken die hoof van die huis. Met ander woorde, die konings van die nasies, hoe God hulle verbrysel het, die goddelose, hoe hy hulle kaal stroop, van fondasie, sê hy, tot by die hoof of tot by die nek, het kan beteken van kop tot toe en het trek hulle kaal uit. Hy maak hulle openlik tot skande. Jy dink maar aan hoe God die hoofde van die nasies verbrysel en verpletter het. Farao, koning Og van Basan, Sion van die Amorite en al die konings van Kanaan.
En dan onthou Habakuk hoe God die konings se bo gevat het. Hy vat hulle pijle en bo en hy skiet hulle eie generaals in die kop om te keer dat hulle arme Israel verstrooi soos 'n warrelwind of in die geheim verslind. Vers 14. Hy deurboor met sy eie pijle die hoof van sy leiers wat storm om my te verstrooi. Wie se gejuig is asof die ellendige of 'n arm persoon in die skuilhoek wil verslind. So hy wil in 'n hoekie gaan sit daar in die geheim wil hy hom verslind en doodmaak. Arme Israel. So dis hoe ons wil wees julle. Wees soos Habakuk. Onthou God se werke in die geskiedenis. Onthou God se werke. Wat het hy gedoen in die verlede? Wat het hy gedoen in jou lewe persoonlik? En jy moet glo, hy kan het vir jou doen. So onthou vir jouself hoe God uit die hemel gekom het aarde toe, om sy volk te kom red. Soos vers 13 sê, hy trek uit tot redding van die volk, Matteus 1:21. Jy sal hom Jesus noem, maar is hy wat sy volk van hulle sonde sal verlos. Jy moet onthou die kruiswoorde van Jesus Christus om jou en my te verlos. Vader, vergeef hulle, hulle weet nie wat hulle doen nie. Vandag sal jy saam in die paradys wees. En dit geld vir ons ook, ons sal saam met Christus in die paradys wees. Waar Jesus sê, hy sien sy ma, sy is 'n weduwee. En hy sien Johannes en hy sê, ma, moeder, of vrou, daar is jou seun en seun, daar is jou moeder. So in sy oomblikke van lyding, wys hy hoe groot sy liefde is. Hy sien iemand anders kry swaar. En hy stel sy ma se belange bo sy eie. En dis wat hy vir ons kom doen. Hy stel ons belange bo sy eie en hy sterf dat ons gered kan word. My God, waarom het u my verlaat? Sodat ons nooit dit hoef te sê nie. En dit het ek vanoggend ook gesê, dat jy en ek nooit hoef te sê, my God, waarom het u my verlaat nie? Waar Jesus aan die kruis hang en sê, ek het dors, sodat ons dors geles kan word en ons nie dors hoef te wees nie, maar ons kan by die fontein van die lewe kom drink. Waar Jesus sê, dit is volbring! Die werk is voltooi, jou verlossing is afgehandel, dis gekoop, dis betaal. En Jesus se laaste woorde, Vader, in u hande gee ek my gees oor, sodat ons ook nou kan kom en kan sê, Here Jesus, ontvang my gees, soos Stefanus. Onthou ook, Jesus gebruik Satan. Onthou, ons is nou steeds besig met onthou, nee, teruggaan en kyk terug in jou lewe. Onthou, Jesus gebruik Satan sy eie wapen teen hom, om hom te oorwin. Vers 15, of vers 14 ten minste, hy deurboor met sy eie pijle, die hoof van sy leiers. So met Satan sy eie wapen, die dood, het Christus om oorwin. Hebreërs 2:14-15, onthou ook, die Vader het sy gesalfde gered, hy het hom opgewek uit die dood, hy het hom verlos uit die graf. Ook in vers 14, of is het vers 13, hy trek uit tot redding van die volk, tot redding van die gesalfde. Christus, die gesalfde, Messias beteken ons die gesalfde. En dan verbrysel hy die vijand se kop, in vers 13, hy verbrysel die kop van sy huis. So Satan, wat aan die hoof staan van die goddelose wêreld, hy wat die hele ding dryf, Christus het sy kop vermorsel. Om hierdie rede die seun van God in die wêreld verskyn, om die werke van die duiwel te verbreek. Onthou die hemelvaart, hoe Jesus sit as koning, aan die regterhand van die Vader, en hy bid vir jou, en hy bid vir my. Onthou jou bekering, onthou jy die blydskap om te besef, God is jou Vader, Jesus is jou verlosser en vriend, die Heilige Gees is jou trooster, hy woon in jou, jou sonde is vergewe, jy is 'n nuwe mens, jy het die ewige lewe, jy het 'n ewige erfdeel in die hemel, jy is deel van God se familie, onthou jy het hier gedoop is, daai simbool, daai uitbeelding, my sonde is weggewas, onthou jy die eerste keer toe die nagmaal gebruik, onthou jy hoe die Bybel het ewe skielik begin sin maak, die preker is 'n hele nuwe wêreld, wat vir jou oopgegaan het, en gebed het verander, gebed was nie net nou 'n paniekknopje, as jy in die moeilikheid is nie, nee, dit is 'n verhouding, onthou God se hulp in die verlede, onthou hoe jy krisisse gehad het, en die Here het jou gered uit die krisisse, onthou jy hoe jy, daar was beloftes, iemand het dit vir jou ge-WhatsApp, iemand het 'n SMS gestuur,
Iemand het 'n briefie vir jou geskryf. Die beloftes van God het jou so getroos. Onthou jy antwoorde op gebede? Onthou jy hoe die Here in daai moeilike tyd helpers gestuur het om jou te kom bemoedig? En wat maak die koronavirus dan nou anders? Die son is onder sy beheer. Ek vat als uit net uit Habakuk 3 vers 3 tot 15. Die son is onder sy beheer, die maan, die berge, die see, die riviere, die nasies, die konings, die vyande, alles, alles. En as die Here dan moeilike dinge in jou lewe bring, dan weet ons, Romeine 8:28. Gaan dit ook vir die goeie uitwerk? Nou, miskien het jy nie 'n verlosser nie. Jy luister hierdie preek op die internet, jy het nie 'n verlosser nie. Jy het nie 'n verlossing om te onthou nie. Jy dink terug en dink, wat kan ek onthou? Wel, ek wil vir jou sê, glo in Jesus. Hy is 'n verlosser wat regtig bestaan. Hy het vir ons sonde gesterf, aan 'n kruis, hy het opgestaan uit die dood. Luister, dis 'n historiese feit. En jy kan dit vir jouself gaan ondersoek as jy my nie glo nie. Maar ek wil vir jou sê, gaan verder as die historiese feite. Vra hom om persoonlik, jou persoonlike verlosser te wees. En hy sal jou nie teleerstel nie. Laaste woord, nommer 3 is glo. So die eerste een is bid, die tweede een onthou, die derde een glo. Vers 16 tot 19. Toe ek dit hoor, het my ingewande gebewe. My lippe het getril by die geluid, bederf het gekom in my gebeente. Ja, ek het gebewe waar ek staan, omdat ek rustig moes wag op die dag van benoudheid dat het aanbreek vir die volk wat op ons aanval maak. Alhoewel die vyerboom nie sal bloei, en dat die wingerdstokke geen vrug sal wees nie, die drag van die olyfboom sal teleerstel en die saailande geen voedsel oplewe nie, die kleinvee uit die kraal verdwyn, geen beeste in die stalle sal wees nie. Nogtans sal ek jubel in die Here. Ek sal juig in die God van my heil. Die Here, Here is my sterkte. Hy maak my voete soos die van herte of ribbokke, sê nuwe vertaling. Hy laat my tree op die hoogtes. Vir die musiekleier op snaarinstrumente. So, wanneer ek sê glo, onthou, geloof is nie 'n blinde sprong in die donker hier nie. Geloof is nie om te sê, wel, ek hoop maar is alles waar, hierdie goed wat in die Bybel staan, ek het geen bewyse nie, ek hoop maar net is waar. Nee. Dis juis omdat ons historiese feite het, bewyse het, en omdat ons God se karakter ken, daarom kan ons glo, hy sal sy beloftes hou. Omdat vers 3 tot 15 waar is, al die feite van die geskiedenis en van wie God is, daarom vers 16 tot 19, ek weet hy sal sy beloftes hou. Nou, in Habakuk se geval, hy het geweet, die Here gaan doen wat hy in hoofstuk 1 en 2 gesê het. En dis ek om Habakuk sy hele liggaam bewe, in vers 16. Hy vrees, en tog, hy doen nie meer wat hy gedoen het in hoofstuk 1 en 2 nie. Hy bevraagteken nie meer God se weer nie. Nou sê hy, ek gaan rustig wag. Al wat ek kan doen is wag, in vers 16. Ek gaan wag dat hierdie aanval kom van die Babyloniërs, soos God gesê het. En nou ek weet, hy kan die situasie verander nie. En hy weet ook, ek weet die ekonomie gaan duik. Daar gaan nie meer vye wees nie, sê hy nou in vers 17. Daar is nie meer vye nie, en dit beteken daar is nie meer medisyne nie, want vye is as medisyne gebruik, Jesaja 38:21, daar gaan nie druiwe wees nie, rosyne wees nie, daar gaan nie wyn wees nie, daar gaan nie olywe wees of olyfolie nie, wat ook medisyne was, daar is nie meer koring nie, gaan nie meel wees of brood wees nie, daar sal nie wol wees nie, want daar is nie skape nie, daar gaan nie leer wees nie, want jy maak van beestvelle leer, daar gaan nie bokhaar wees nie, waarvan hulle ook klere en tente gemaak het, daar gaan nie vleis wees nie, want die krale is leeg en nie. En beeskrale, en hy praat van die skaapkrale, en gaan nie melk wees nie, want daar is nie meer bokke en beeste nie. En toch, sy blydskap in die Here. Hy sê dit, in vers 18, ek sal in die Here jubel, en juig in die God van my heil, my verlossing, hy juig in God sy redding. Ek verblij my nie, my groot blydskap lê nie in God sy geskenke nie, die beeste en die skaape en die olywe en die bokke en die vye en die druiwe. Nee, het lê nie in rykdom nie, het lê nie in die ekonomie nie, het lê in die Here. So eintlik wat Habakuk hier doen, is hy doen wat hy self gesê het in hoofstuk 2 vers 4.
Hy lewe deur die geloof. En hy vertrou. Die Here sal my met sy krag hierdie beproeving bring. Vers 19. Hy is my sterkte. Ek sal soos 'n bok wees wat vreesloos teen die steiltes loop. Vers 19. En so Habakuk sê eintlik, want wanneer hy praat van ek sal op die hoogtes loop, dit beteken jy is geseend, jy is veilig. Volgens Deuteronomium 32 vers 13, op die hoogtes. So hy vertrou die Here. En Habakuk sy ervaring, luister mooi, dis nie uniek nie. Dis waarvan elke een wat op die Here vertrou. En partykeer worstel Christene met die Here, soos hy gedoen het. So in hoofstuk 1 en 2, ons worstel met die Here, ons stoei, ons verstaan nie. Maar daar kom 'n punt wat jy die knie buig, wat jy die wit vlag waar, jy gee oor, jy sê ek aanvaar u wil, Vader, en ek wag geduldig op u, soos vers 16 sê. So ons verstaan nie God se plan met die coronavirus, ons verstaan nie hierdie hele kwestie met die grendelstaat, die lockdown, nie die ekonomie duik nou. Ons verstaan nie, die hele ekonomie is in sy kanonnen, soos hy in vers 17 ook sê. En toch, luister hier, ons is Christene, ek hoop jy is, ons kyk verby hierdie wêreld. Ons is nie soos ongelowiges wat gaan stres oor die coronavirus, oor die grendelstaat en oor die ekonomie, want dis al wat hulle het. Nou verloor hulle die enigste skat wat hulle het, is aardse rykdom. Hulle verloor vers 17. Is nie meer beeste en skape en vye en wingerde en wat alles wat vir hulle geld inbring. En ons is ook nie soos die mense wat die prosperity gospel aanhang. Ons, wat, hulle soek net Jesus vir aardse voorspoed en rykdom en gezondheid. As so lang ek net die coronavirus kry nie. Ons het 'n skat. Ons het 'n skat. Al verloor ons alles. Die olywe, die vye, die beeste, my besigheid, my kar, my huis, my gesondheid, my lewe. Ons het 'n skat, Jesus Christus. Vers 18, ek sal jubel in die Here. Ek sal juig in die God van my heil. En daar kom ons soos wat Job gesê het in Job 13 vers 15. Die engel sê, though he slay me, al maak die Here my dood, nogtans sal ek hom aanroep. Ek wil dit in die Afrikaans lees. Job 13 vers 15. Al wil hy my ombring, al maak die Here my dood, ek hoop op hom. My is die lewe Christus die sterwe wins. Die Here is my sterkte, soos vers 19 sê. Hy is ons sterkte. Hy sal ons deur al hierdie dinge lei, deur die coronavirus, deur die grendelstaat, deur wat ook al anders gaan kom in jou lewe, beproewings. Hy sal jou deur die dood ook lei. En nou moet ek jou vra, en ek wens ek kon in jou oë kyk, maar jy hoor die opname. Het jy so iemand? Het jy 'n vriend? Wat by jou sal wees, as jy die coronavirus kry. 'n Vriend wat by jou sal wees, as jy jou gesondheid verloor. As al die rykdom van die wêreld jou nie meer kan help nie. As jou familie jou nie mag besoek in die hospitaal nie. En as jy stoksiel alleen is, wanneer jy doodgaan. Het jy dan 'n vriend, wat jou nie in die steek laat nie? Kom ons bid. Wat 'n vriend het ons in Jesus. Here, U wat in ons plek wil staan. Wat 'n voorreg om gedurig tot Gods troon deur U te gaan. Hoe verbeer ons tog die vrede? Ag, hoe dikwels lei ons smart. Net omdat ons nie ons node uitstort in Gods Vaderhart. Amen. Amen. Ons hoop jy is gehelp deur die boodskap waarna jy sopas geluister het. Indien jy meer sulke boodskappe wil hoor, wil ons jou aanmoedig om by ons kanaal in te teken. Klik op die subscribe knoppie en daarna op die klokkie langsaan. Klik dan op die klokkie ikoon wat all sê en voortaan sal jy in kennis gestel word sodra ons 'n nuwe preek oplaai. Indien jy audio preek op jou foon wil luister, kan jy ons besoek by Baptiste Kerk, Kempton Park, SoundCloud. Of as jy belangstel om die preke te lees, kan jy ons besoek by www.baptistekerkkemptonpark.com. Daar sal jy ook ons gemeente se kontakbesonderhede en adres kry.
Ons eredienste is Sondag om 10:00 en 6:00. Indien jy sou besluit om ons gemeente te besoek, sien ons uit om jou hartlik en met die liefde van Jesus Christus te ontvang. Die Here seën jou.